So daar's 'n hitte van 'n stryd. Luister, daar's verskillende goed wat verskillende mense verskillend laat reageer. En wat my trigger is, is nie noodwendig jou trigger nie. En jy moet kyk waar jou probleem is. So in die hitte van die stryd wil ek julle vertel van stop, want stop kan vir jou help om net eers wie jou bearings by mekaar te kry. Efesiërs 4 vers 2 sê, hou dan op om soos, te lewe soos julle vroeër geleef het. Met ander woorde, daar was 'n ou lewe en daar's 'n nuwe lewe. En iewers moet ek voor die Here kom en sê, alraai Here, hierdie is genoeg, ek wil ophou. Ek moet hierdie ding voor die kruis bring en ek moet vir die Here sê, Here, hierdie ding is nie reg nie, ek moet iewers stop met dit. Hou dan op om te lewe soos julle vroeër geleef het, breek met die ou sondige self. So dit is nie net ophou nie, ek moet breek daarmee, ek moet sê, dit is nou verby, ek het hierdie hoofstuk is verby, ons moet 'n nuwe hoofstuk begin, hierdie is nie aanvaarbaar voor die Here nie. Kom ek vra gou-gou, wie van julle seks regtig lief vir die Here? Die is die waar jou hand nou moet opsteek, hoor. Okay, so as jy sê is regtig lief vir die Here, dan doen jy hierdie ding nie omdat mense moet baat vind daarby nie, maar omdat jy regtig lief is vir die Here en ongeduld bring 'n wig tussen jou en die Here. Ongeduld is skadevol vir jou en jou verhouding met die Here. En dis wat ek aan jou moet sê. Ek moet breek met daai sondige mens wat deur die sondige begeertes verteer word. En hierdie is 'n sterk emosionele ding dat ek gee myself oor vir my emosie en dit hardloop net weg. En hoe meer ek oorgee vir ongeduld, hoe meer vat dit my. Hoe meer vat dit my. En dis elke keer asof dit 'n nuwe grens breek. En elke keer wanneer ek dit toelaat om verder te gaan, dan is dit my nuwe lyn waar ek amper begin. As ek toelaat dit gebeur, dan begin ek amper daar en dit gaan net dieper van daar af. En dis hoekom ek moet breek daarmee. So, gebruik stop. Daar's die hitte van die stryd, jy's in daai oomblik en jy voel hoe bring dit hier op in jou. Het jy al gevoel as dit so begin kom? Dis soos 'n sooibrand. Wie van julle, ek het nou die eerste keer toe ek 'n sooibrand. Wie van julle kry sooibrand van tyd tot tyd? Ja, eerste keer toe ek 'n sooibrand kry, toe gaan ek dokter toe. Toe gaan ek noodgevalle toe, was 2 die oggend. Ek sê, hoor, ek is besig om 'n hartaanval te kry. Iets is groot fout nou. Sy vat my op en sy toets my en dan sy sê, you've got heartburn. Dit was 'n vrou van 'n ander land. Sy, wat? Heartburn? Ja, my hart is seer. Ja, ja. Sy, nee, it's sooibrand. Nou, dis hoe jy voel, dit begin jy opdruk in jou en dit stem jou hele emosie en skielik is jy 'n ander mens. Jy is so groen, groot groen monster en nou is jy reg om alles stuk in te slaan. En dis waar jy moet sê, as daai ding opkom, stop. Stop. Breek. Met ander woorde, as jy sien hierdie ding brul op, dan vat jy 'n breek en sê, wag, ek moet nou eers 'n breek vat. Ek moet nou eers gaan stap. Ek moet nou eers in die tuin gaan stap. En jy weet dit kom. En weet jy wat, in die begin is dit moeilik. Jy gaan eers te laat stop. Dit 'n klomp plof en nou moet jy dit stop. Maar dis oké. Okay. Begin in die gewoonte kom om te stop. Om te sê, weet jy wat, gee my net 'n oomblik. Ek gaan in die tuin stap en daai is 'n oomblik wat jy lekker met die Here kan praat en lekker kan gesels en net eers weer kalm raak. Partykeer moet jy net asemhaal. Wie van julle was al regtig kwaad? Regtig kwaad. Het jy al agtergekom wanneer jy regtig kwaad is en verloor jy rede? Jy verloor rede. En hier is die groot ding wat jy verloor. Jy verloor die vermoë om te luister na die Heilige Gees. Jy verloor die vermoë om te luister na die Heilige Gees. Al wat jy dan hoor is jou vlees wat skree. Ek is nou kwaad. Ek is nou kwaad. Gee my iets om stikken te gooi of stikken te slaan. Gee my net iets om te skree op iemand. En dis jou vlees. En jy moet breek net daar, jy moet stop net daar. Okay, dan nommer 2 is dink. Ons gaan nou mooi praat oor dink. Jy moet vir jouself vra, wat is die sneller? Wat is hierdie enkele ding wat my nou kwaad gemaak het? Wat is dit wat my nou wat is sneller in my lewe? En vir elkeen is dit iets anders. Maar as ek nou mooi dink, hoekom is ek nou ongeduldig met my vrou dat sy my nou iets vra op haar rekenaar? Dis die vrou van my lewe. Ek is lief vir haar. Vir wat is ek ongeduldig met haar? Dis mos nie reg nie. Ek moet dan ewe leer. Wat is nou eintlik die probleem hier? En dan observe, watter bronne het ek? Ek kan teruggaan na die skrif toe en sê, hoor, hier is nie reg voor die Here nie. Hier is nie Jesus se karakter nie. Hierdie die manier hoe ek nou optree, is nie reg voor die Here nie. Ek moet dit stop. Die Here het ons mos geroep om verantwoordelikheid te aanvaar. En dis deel daarvan. En dan, as ek op daai punt is, wanneer ek rustig is en ek kon mooi geïsoleer het wat my nou geplaag en ek kan sien dit's nie die mens nie. En hierdie is nie wat Jesus vir my verwag nie, dan kan ek ingaan, maar dan kan ek sensitief wees om vir myself te sê, onthou, die Here is hier saam met my, die Heilige Gees is in my, hy wil vir my help om oorwinning te kry, weet jy, dis die wonderlikste ding, baie keer wanneer ek my koel verloor het, en nou is ek kwaad, dan voel ek, jene, nou moet ek eers vir 'n halfuur in die kamer gaan bid, en 2 dae gaan vas, weet, so dat ek net eers my verhouding met die Here kan regkry. So wat, en die groot fout wat jy, en ek dink dis 'n leen van Satan, want hy sê nou vir jou, jy kan nie nou bid nie, jy het nou oortree, nou is jy 'n sondaar, 6 vir jou man, 6 gaan kruip onder die bed weg, 7 houe met 'n gepekelde karts vir jou,
En in daai oomblik voel jy kan nie met die Here praat nie. Om daai oomblik kry jy te skaam om met die Here te praat, maar weet jy wat jy moet deur dit breek om te sê in jou hart, Here, hierdie was verkeerd. Ek is jammer. Ek is nou rustig. Help my in die gees, deur die Heilige Gees om nou rustig te wees. Wees sensitief vir die gees en gaan terug in daai situasie. En weet jy, wees mans en vrou genoeg om jammer te sê. So hoorie, ek is jammer. Daai was nie reg nie. Kom ons probeer weer. En weet jy wat nie, as jy net daai stap kan neem, terwyl jy in die hitte van die stryd is, hoorie, jou vlees hou nie daarvan nie. Hy gaan ophou daarmee. Oor tyd gaan jy oorwinning kry in die Heilige Gees.